Goeienaand en welkom by die Weersentrum kort voor die einde van Augustus maand. Dit is nog nie eers September nie en dit is al baie warm oor Suid-Afrika. Veral langs die kus vanmiddag het temperature die middel 30s gehaal en George se temperatuur het binne 'n kwessie van 'n paar uur van 34 geval tot 18 grade nadat die kuslaag deurbeweeg het. Daar is 'n swak koue front wat vanaand suid van die land verby sal beweeg sonder om die land noemenswaardig te beïnvloed. Ons verwag weer eens mistige toestande oornag langs die wes- en die suidkus, terwyl 'n groot deel van Suid-Afrika môre warm tot baie warm toestande gaan beleef. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku teen 'n hoë brandgevaar oor die binneland van die Wes-, Oos- en Noord-Kaap en dit is as gevolg van warm en winderige toestande. In KwaZulu-Natal sal dit ook baie warm wees. Ons verwag 'n maksimum van 36 in Ulundi, 33 grade in Richards Bay, oor die binneland 34 in Pietermaritzburg en in die Oos-Kaap sal dit weer baie warm wees oor die binneland met 'n maksimum van 35 grade in Adelaide. Hoër 20s word langs die kus verwag en dit sal nie weer so warm wees soos vandag nie. 28 grade in Plettenberg Bay môre, maar slegs 23 in Mossel Bay. 'n Mistige oggend word verwag langs die Wes-Kaapse kus. Kaapstad se maksimum temperatuur 24, maar dit sal heelwat warmer wees oor die binneland. In die Noord-Kaap verwag ons hoë vlak wolke. Ons kyk ook na lae oggendtemperature in Sutherland met 'n minimum van 3, daarna 'n warm en winderige middag. In die Vrystaat bly dit sonnig, 27 grade in Bethlehem en Harry Smit, ook so in Zastron, 'n koel oggend in Bloemfontein en Zastron met 'n minimum van 5. In Noordwes verwag ons ook warm sonnige toestande, 31 grade in Potchefstroom en Vryburg, Rustenburg se maksimum ook 31 en dit is nog warmer oor die noordelike dele van die land, maar Polokwane bietjie koeler met 'n maksimum van 28 en 34 word in Palabora verwag. Dit gaan baie warm wees in die laagveld van Mpumalanga, Bombela met 'n maksimum van 32, 27 grade in Ermelo en Emakazeni. Gauteng môre met sonnige warm toestande, 30 grade in Pretoria en Vereniging Kortkop agter dit met 'n maksimum van 29. Oor die suidelike binneland van Namibië bly dit sonnig en baie warm. Ons verwag egter koeler toestande langs die kus waar dit ook gedeeltelik bewolk sal wees en in die noorde Grootfontein met 'n maksimum van 31 grade. Die wind gaan môre sterk waai uit die noordweste uit oor die westelike binneland. Ligte wind word egter in Kaapstad en George verwag, as ook oor die noordelike dele van Suid-Afrika met 'n matige noordoostewind langs die ooskus. Teen Woensdag verwag ons bietjie reën teen die aand in Kaapstad, tesame met laer temperature. Dit bly egter baie warm langs die suidooskus en teen Donderdag word dit uiteindelik bietjie koeler oor die westelike en suidelike gebiede. Verwag ons ook bietjie reën langs die suidkus. Dis al vir eers vanaf die Weersentrum. Geniet die aand verder.